Wêreldnatuurfonds het Suid-Afrika as 'n gevalstudie gebruik in 'n internasionale verslag oor die koste van plastiekbesoedeling. Navorsing het bevind dit het veral 'n negatiewe uitwerking op die plaaslike toerisme en visserybedryf. Wat hulle bevind het is dat die ware koste is eintlik baie meer, is 10 keer meer as die markwaarde of die markkoste van primêre plastiek. So primêre plastiek is plastiek wat van olie of steenkool gemaak is en dit het geen herwinde materiaal. Die verslag toon dat plastiek gebruik word omdat dit goedkoop is, maar dit kan die samelewing en die omgewing wêreldwyd duur te staan kom. Suid-Afrika se sogenaamde plastiekspakt word as 'n groot stap in die regte rigting beskou. Supermarkgroepe soos Pick n Pay en voedselvervaardigers soos doen het hulle verpakking verander nadat hulle 'n jaar gelede die pakt onderteken het. Die regering sit ook regulasie in plek soos die extended producer responsibility regulasie vir verpakking nou wat 'n baie goeie stap vorentoe is om nou plastiekafval en ook die ontwerp van plastiekverpakking te verander sodat dit word nie afval in die eerste plek nie. Daarom doen die WWF en Greenpeace 'n beroep op alle VN lidlande om deel te neem aan die opstel van 'n bindende verdrag om plastiekbesoedeling hok te slaan. Die departement van omgewingsake ontken dat Suid-Afrika nie die verdrag wil ondersteun nie, soos wat in 'n uitgelekte interne dokument aangedui word. Sy woordvoerder Albie Medie sê geen besluit is nog hieroor geneem nie. Die regering sal teen Februarie volgende jaar daaroor moet besluit wanneer onderhandelings by die VN se omgewingsbijeenkoms begin. Nadine Tron, Eunice, Kaapstad. Ja.